Hallo mense, dis 'n baie weird gevoel vir my. Ek is motorredakteur Albert Bakkes vir die Son Koerant, jou favourite koerant. Maar dis my voorreg om vandag hier te sit met twee idols en een voice, almal sterre in eie reg. En hulle doen the love thing. It's a love thing. Ek dink it's important, eerstens vir ons in die industrie, veral ons wat in die Kaap is en ek wat ook van Worcester is, dat ons mekaar help. Ons verstaan mos nou die stories, verstaan die hele, mense sê baie kere die music industry is a jungle. And that you have to fight for what you want. So dis hoekom ek eerstens betrokke geraak het en dan, ek het groot geraak op 'n plaas. En ek het daai goed gesien. Ek het gesien hoe dat mense struggle. Ek het gesien, ons is nou nie 10 kinders nie, ons is 5 kinders. En ons het nie die een size gedra nie. So if you don't have shoes, you don't have shoes. Of as jy stukkende skoene moet dra, dan moet jy hom dra. Maar ek dink daai het karakter gebuild. Want nou is ek so dankbaar vir dit wat ek hier aan het. Want ek het gewerk daarvoor. En vir my om, en dit maak my nou bietjie te inges. Nee, dis doodreg. En ek voel my hart is in hierdie storie om iemand anders te kan help deur middel van my gift. As fyn as ek kan nou heel aand moet sing. En dis in elk geval my passion. So as ek daai kan doen sodat ek net iemand kan help 'n paar skoene het of 'n uniform of 'n paar sokkies. Dan is dit meer as wat ek graag wil doen. Ja, Ek kom nou terug aan jou, Sasha, maar wat is jou toekomsplanne? Toekomsplanne? Are you going big? Definitely, I have to. Ek het groot planne. Ek wil in Amerika wees nog in hierdie jaar. But I'm still praying about it. Jesus. And then I'm working on a project. Ek beloof nou al baie lank my fans dat ek 'n single wil uitbring. Maar toe het ek en my management span En gesit. dit sal 'n original wees. Dit sal nie 'n cover of iets. Nee, glad nie 'n cover nie, glad nie 'n cover nie. Ek is so excited om my nuwe materiaal, ons het begin skryf einde laas jaar aan my eie goed. En wat ons nou gaan doen is, omdat ek baie sterk is live. Ek het baie studio dinge is opgedoen, maar omdat ek studio experience opgedoen, maar omdat ek sterker is live, wil ons 'n live DVD recording doen. Oh, wonderlik. En record ons die audio en ons kry alles vas in een aand. Amper soos hierso. Ja, dis presies. En so dis die grootste vir my nou. Ek het verlede jaar baie collaborations gedoen. So daar kom nou songs uit. Goed wat ek laas jaar recorded, singles met Neville D en allerlei mense. So dis die goed wat nou uitkom en ek is excited because ek weet daar's 'n hele paar goed in die pipeline wat dit kan nie wag om te gebeur nie. So ek is excited. Behalwe vir die feit dat Idols ons iets wat gelabel het, moet ek sê dat dit was nog vir my die grootste ding wat met my gebeur het. En want ek wou nog altyd sing. Dit het ek geweet. Nee, ek het nou gesing. Nee, oral waar ek nou kan gesing het. As dit nou 'n fees gewees het hier en 'n sangmiddag daar en 'n gospel show daar en in die kerk, ek het oral gesing. En toe Idols kom, was dit ek kon nooit verstaan en ek moes stil sit en net sê dis die Here. Want dit was my eerste keer, my eerste probeerslag. En ek kan onthou een van die dames wat saam met my in my season was, het vir my gesê, "Alwera, dis my vierde keer." En ek maak dit nou eers. En ek was soos, "Oh, okay," en dan sê die ander mense vir my, "Dis my tweede keer en dis my derde keer." En my eerste probeerslag en ek eindig in die top 9. So daai was so en die grootste moment moet wees die eerste live performance. Ja. As jy uitkom en jy hoor die geskree van 'n klomp mense en ons draai in eers hoe kan om al daai uit te cut. Maar net die moment van this is finally happening and it's live. Hulle kan niks verander aan nie. You can't edit it. So die mense sien alles net so en it's real, it's authentic. En hy was vir my 'n moment in my career en in my lewe. So ja, ek is verskriklik excited, man. En so hier soos ek nou praat, praat ek altyd. Ek is altyd hierdie bubbly mens want ek het net so baie goed om vooruit te sien. So kom kyk na die mense, kom ondersteun die Son, kom ondersteun hierdie wonderlike mense. By the way, Karen Kortje is ook op die lys. Julle gaan 'n movie se show sien met 'n strong line-up. Ek gaan self daar wees en kom ondersteun ons. En hierdie is nou Albert Bakkes, motorredakteur, oor en uit. Thanks.